Joh, dan is het ochtend even koud. Joh, dit is nogal baie koud. Maar baie welkom. Koude ochtend, maar joh, dat is raar. Puntje is hier. Ik heb zo'n te groot is. Dit is raar als het om drama queens. Ik is een queen, maar ik weet van drama queen. Ja. Ik weet ek is in. Okay. Ik denk dat ons allemaal zo koud is, koud krijgen als straat het koude goed is. Kon ons straat dat ik hier sneeuw voel. Wat? Maar dat is interessant. Maar dat is wel interessant. Is hier al chocolate? Ja, ons kan, ons kan. Wauw, zo is het spannend voor de dag, ja. Dit is, ja. Wat is die nou? Kom eens kijken. Nog een nog. Fantastisch. Alright, kom eens aan. Sneeuwvlogjes. Dat is bij sneeuwvlogjes. Oké. Nou. Sneeuwvlogjes. Ja, sneeuwvlogjes. Oké. Do you wanna go play? Oké, okay, als we dan met sneeuwvlogjes op de plek zijn. Daar zijn. Goed, nou. Okay. Interessante feit over sneeuwvlogjes, nou. Ja, dit komt net als een kan sneeuw. Kan eigenlijk niet, jij kent het niet. Ik kent het. Goed. Die grootste sneeuwvlokje wat al geval heeft, is 38 cm groot. Dus langer as dit, dis goed as 'n lineaal, né? Dis omtrent so groot. Kan jy dink dat ons so groot sneeuw, dat ons so groot sneeuwvlokje geval? Dis huge. Dis groot. Dis cool. Dis cool. Dis baie cool. Nou, okay, giet nog een. Okay, giet. Sneeuwvlokjes is eintlik die skynende. Dis nie dit nie. Maar dis die skynende. Ja, maar dit is ys. Ja, maar niet allemaal denk ik het wel. Maar dit is makkelijk als het een teken. Oké, dat is interessant. Oké, het volgende. Goed. Guinness World Record. Hoe nader temperaturen aan 0 graden is, hoe groter is je sneeuwvlokje. Ook zin. Ja, dat is cool. En dat is baie cool. Ik denk zo. Ja, ik denk dat het baie scary is om een sneeuwvlokje te weten. Je begint al boe en je valt niet. Een idee waar je gaan voelen wat je gaat doen. Je valt en dan, wat gaan jullie nou doen? Dan val je weer zin door. En dan een moment een trap op jou. Ja, geen parents. Is sneeuwvlokkie die hebben niet lang? Nee, ja. Ik denk dat het scary is om het sneeuwvlokkie te doen. Maar gelukkig is sneeuwvlokkie niet voor voelings. Zo is het niet te waar. Dit klink of jy gesjou. Dit nie 'n parachute. Dit klink of jy sê dit gevoelings maak. Dit doen. Wat? Vir gevoelings. Nee, vir gevoelings. Dit gee ie vooraan. Dit nie. Nee, ja, dit sê sê. Sneeltopie. So ek dink dit is skeer om 'n sneeltopie te wees. Sê maar ja. Ja, ek dink dit is 'n bietjie skeer is. So dan dink jy dat dit hierd aangaan nie. Maar ek dink dit is cool om 'n kind van die Here te wees. Ja, want dan weet jy, daar's waarheid in. Dankie Carla. Maar ek wil net weet hoe correlate hierdie hele sneeuvlokkie storie. Dan weet jy hoe om bang te wees nie. Maar as dit gebeur, jy weet nie. Here is by jou. So, as jy die Lord het pa. Cool vers. Niemand sal betrap nie. Okay. Okay. Sal dit nie toelaat nie. So, die eerste cool vers is een van my gunsteling verse. Filippense 4:7. Die eerste vers is my gunsteling. Fantasties. Dus Jesaja 41 vers 10. Ja, so dit sê dit. Ek gaan dit vir sê. Soos aan. Nee. Dit sê die volgende. Die Here sê: "Moenie bang wees nie, want die Here sê: Ek is by jou." So moenie bang wees oor wat jy gaan gebeur. Ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Ek verstaan jou. Ek help jou. Ek hou jou vas. En met my eie hand red ek jou. Ek het lank al vers. Dis so cool, né? Ja, die Here sê, moenie worry nie. Don't worry nie. Want die Here is by jou. No worries. Kyk vir jou uit, né? Be happy by the thing, ja. Ek het lank al sien ek nie geleer om te gaan. So, okay, so. So, daar is die eerste ding, kom ons bly ons as kinders van die Here in die sneeuwvlokkies. Ja. Want die Here is by ons en hy hou ons vas en hy kyk uit. Dis awesome. Nog verder. Hier is ons parachute. Ja. Okay. Volgende wat baie cool is Josua 1 dis haar gunsteling. Nee. Ja. Okay. Josua. Josua 1 vers 9 sê. Die Here sê: "Ek gee jou opdrag. Wees sterk. Ja. Wees vasberade. Moenie skrik nie.
Moenie bang wees nie, want ek hier jou God is by jou oral waar jy gaan. So deur die gesê opdrag, dit geld vir ons werk. So, moenie bang wees nie. Ja, moenie wees nie. Ons staan in die Here in die naam van die Here. Staan vas in die krag wat hy jou gee, geen wapen wat die vyand in jou steek. Sal staan as jy vas staan in die naam van die Here. En dan pak jy. Okay, nee. Okay, dis dan maar weer. Okay, so. Punt dit. Ja. En die tye wat dinge 'n bietjie op en af gaan, nou as die skool toe dan oop, dan nog as mekaar kom nog nie. Sê jy. Mag ons koffie drink en mag ons nie. Ja. Nou dit dan wees nie. Want die Here is by jou. Yes. Ons het volgende een. Ons al drie verskillende goed. Okay, volgende een is Spreuke 3 vers 5 tot 6. Dit sê, goed. Dis baie belangrik. Hy sê, ek dink julle drie moet dit lees. Goed. So, Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê volgende. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insig gestaak maak nie. Ken hom en alles wat jy doen en hy sal die regte pad laat loop. Okay. So, ek het weggekyk en verkeerde woorde. Okay, so dit sê vir ons, ons moet ons oop hier hou. Yeah. Ons moenie eyes and prize. Yes. Ons moenie self wat ons goed reg doen. Ons moet ons oop op die Here hou. Ja. En hy sal ons help. Ja. Om die regte pad te loop. Bly in die dag van die Here. Ja. Okay. Ja. So, ons is bly ons is nie sneeutjies nie van die Here. Is met ons en hy is by ons en hy kyk uit vir almal en ons hou ons oop op hom. Ja, alaan of dit. Ja. So, ons bly. Kom, ons bly. Is ek dink ons moet nou chocolate drink. Ek het so drie verkryse kat. Ons gaan almal groet en dan gaan ons ja, bye. Ja, ons gou kan. Okay, ons gaan bye.